Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oor denking tyd saam. Nou, soos jy weet, vandag is Sint Valentynsdag, né? En ons gaan nie veel daaroor sê nie behalwe gelukkige Valentynsdag. Kom ons gaan na Jesus se woorde toe. Ons is besig om sy woorde vir my en jou persoonlik te maak. En vandag se skrif is 'n uitdagende skrif in jou en my lewe. Johannes 9:39 sê, toe het Jesus gesê, ek het na hierdie wêreld toe gekom om te oordeel, sodat die mense wat nie sien nie, kan sien, en die wat sien, hulle blindheid kan ontdek. Hierdie is vir my een van daai net onbeskryflike verse in die Bybel, waar Jesus so kontroversieel praat. Hy sê, ek kom om te oordeel. Ons allemaal weet, Jesus is nie gekom om te oordeel nie, Jesus is gekom om te kom sterf. Maar wat kom oordeel hy? Hy sê, ek bring 'n oordeel na jou toe, outomaties, want die wat blind is, kan ewe skielik sien. En die wat gedink het hulle kan sien, kom eintlik agter hoe blind is hulle. So waaroor dit gaan is, Jesus sê, ek kom na hierdie wêreld toe en ek kom konfronteer al jou paradigmas, al jou denke, al jou opinies. Ek kom konfronteer die manier hoe jy die lewe sien en dink. En ek kom wys vir jou, daar's 'n ander manier van lewe. Ek kom wys vir jou die koninkryk, hierdie groot verbasing. Hulle wat dink hulle sien, is eintlik blind. En hulle wat erken, hulle is blind, hy kom genees en bring vir jou die visie van die ander wêreld, die koninkryk. So ek hoop hierdie skrif doen iets aan jou in die vraag van, Here, sien ek, dink ek te veel van myself, of is ek blind, erken ek ek's blind? Dalk is jy een van die wat erken, jy's blind, maar jy sê, omdat ek blind is, is ek nie goed genoeg nie. Jesus sê, nee, is juis. As jy daai kinderlike eerlikheid het, van ek is my eintlik blind, ek sien mis, dan sê hy, ek het gekom om jou te genees. As jy daai arrogantie het, ek sien, man, ek sien die lewe, ek weet wat aangaan. As Jesus jou konfronteer, dan wys hy vir jou, jy sien eintlik niks. Kom ons bid, dat Jesus vandag ons sal konfronteer met ons oë en ons blindheid en ons sien. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hoe konfronteer u teenwoordig ons nie? Net om te sê, wat sien jy, wat dink jy, wat sien jy, hoe eerlik is jy? Sien jy jouself, sien jy jou foute, sien jy die sonde, sien jy die redding? Of is jy arrogant met jou oë en jy dink jy sien die antwoorde, maar eintlik sien jy mis. Here, kom met die genade en konfronteer ons met hoe sien ons, hoe duidelik sien ons u in alles wat ons doen vandag. Help ons daarmee in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.